my heart and left the rest in pieces. I'm still holding on. I'm still holding on. Goeiemôre geliefdes. Willie, Ronel, kinders, Tannie Marina, oom Dirk, familie. Ons wil sommer maar net ek wil sommer net namens die kerkraad en die gemeente en ek dink ook die gemeenskap van vrede wil ons sommer net hier aan die begin vir julle ons medelee oordra. Ek dink julle het ook agtergekom die afgelope tyd dat daar baie omgee en liefde en ondersteuning van die gemeenskap se kant af ook kom. En ons wil dit net weer eens sê, ons dink aan julle en julle is in ons gebede en mag julle in hierdie oomblikke troos beleef soos net die Here kan gee. Ek wil vra dat ons dan ons hoofde buig, ons oë sluit en vir die Here vra om vanoggend hier teenwoordig te wees. Ons troue God en Hemelse Vader. Here, wanneer ons wêreld, ons lewe so tot stilstand geruk word deur die dood van 'n geliefde, en in hierdie besondere geval die dood van 'n kind, dan Here, neem ons die lewe weer in oënskou en dan sien ons ook weer die lewe in 'n nuwe lig. Dan besef ons, Here, dat ons maar klein is voor U almag. En dan besef ons opnuut dat die lewe wat U skenk uit soveel meer bestaan as net die kort tydjie wat ons hier deurbring tussen die wieg en die graf. Maar Here, dankie dat ons as gelowiges ook kan weet, ons wat aan die getuienis van die Here Jesus Christus vashou, dat ons ook kan weet, soos wat ons ook in ons belydenisskrifte bely, dat die dood uiteindelik net die poort tot die heerlikheid van die ewige lewe is. Dat ons saam met Paulus ook kan sê, dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? Dat ons kan vashou, Here Jesus, aan U woorde wat lui, wie sterwe, wie in my glo en sterwe, sal bly lewe. En mag dit die troos wees ook, Here, wat Willie en Ronel, die kinders en die res van die familie ook in hierdie dae aan vashou. Ook in besonder op hierdie tydstip met hierdie geleentheid waar daar ook tyd is vir vriende en familie vir 'n laaste groet. En waar ons nou ook U woord gaan oopmaak, Here, en daaruit gaan lees, vra ons dat U vir ons ook geopende ore en ontvanklike harte sal gee, en dat U, Here Jesus, deur U Gees en deur U woord vir ons die troos sal bied, vir hulle in besonder, soos wat net U kan.
Amen. Geliefdes, ek moet sê dat die oomblik toe ek besef dat ek vanoggend by hierdie geleentheid iets sal moet sê wat waarde gaan dra en wat 'n troosboodskap gaan inhou, was dit nogal vir my oorweldigend gewees. Want wat sê mens nou? Maar dank die Here dat dit, broers en susters, nooit ooit aan ons as mense oorgelaat word nie. Dat 'n mens altyd Gods woord oop het voor 'n mens en dat 'n mens daaruit altyd iets kan haal om troos te vind. En toe ek dink oor wat ek nou moontlik vanoggend kan sê, lei die Here my na 'n verhaal in die Ou Testament. En dis 'n verhaal wat ek baie lank terug in my lewe werklik oor nagedink het. Diep mee gewerk het. Dis 'n verhaal waaroor ek nog nooit regtig in my lewe enige ander teologiese boek of 'n kommentaar oopgemaak het om nou eintlik te gaan kyk, wat sê die teks nou eintlik vir ons nie? Hoekom is hierdie verhaal in God se woord nie? Maar tog het ek besluit dat ek dit vanoggend met julle wil deel. En dit is die verhaal van 'n seun met die naam Mefiboset. Die seun van Jonatan, die seun van Saul. En hierdie verhaal vind ons in 2 Samuel 9 vers 1 tot 13. En vanoggend wil ek net die eerste 7 verse vir ons voorhou. En ek lees dit wel uit die ou Afrikaanse vertaling, die 3353 vertaling. Die opskrif daar is ook mooi vir ons gesê wat presies hier gebeur. Daar staan die edelmoedige gedrag van Dawid teenoor Mefiboset, die seun van Jonatan. En Dawid het gesê, is daar nog iemand oor van die huis van Saul, dat ek hom guns kan bewys ter wille van Jonatan? En die huis van Saul het 'n dienaar gehad met die naam Siba. En hulle het hom na Dawid toe geroep en die koning het hom gevra, is jy Siba? En toe antwoord hy, u dienaar, ja. En die koning vra, is daar nog iemand van die huis van Saul, dat ek die guns van God aan hom kan bewys? Toe sê Siba aan die koning, daar is nog 'n seun van Jonatan, wat lam is aan albei voete. En die koning vra hom, waar is hy? En toe sê Siba aan die koning, kyk, hy is in die huis van Magir, die seun van Amiel, in Lodewar. Daarop het koning Dawid gestuur en hom laat haal uit die huis van Magir, die seun van Amaliel, uit Lodewar. Toe Mefiboset, die seun van Jonatan, die seun van Saul, by Dawid inkom, het hy op sy gesig geval en hom neergebuig. En Dawid het gesê, Mefiboset, en hy het geantwoord, hier is u dienaar. En Dawid sê vir hom, wees nie bevrees nie, want ek sal jou sekerlik guns bewys ter wille van jou vader Jonatan, en al die grond van jou vader Saul aan jou teruggee, en jy sal altyd deur aan my tafel brood eet. Tot sover toe ons skriflesing.
Koning Saul en sy seun, die boesemvriend van Dawid, Jonatan, is dood op die slagveld. Oorlog met 'n ander nasie. En Dawid word toe koning oor Israel soos wat die Here dit besluit het. En op 'n dag vra Dawid vir die mense in sy paleis, het daar nie miskien iemand nog uit die huis van Saul, met ander woorde, 'n nageslag van Jonatan oorgebly nie, 'n naasbestaande, sodat ek hom guns kan bewys ter wille van my vriend nie, hierdie vriend wat ek so diep en innig lief gehad het nie. En die enigste naasbestaande, vind hulle uit, 'n seun met die naam Mefiboset, 'n krepelkind, lam in albei sy voete, sê ons teks. Maar dis Jonatan se eie vlees en bloed. En Dawid laat hom haal en doen sy woord gestand, en hy sê vir hom, van nou af sal jy altyd aan my tafel eet. Terwille van jou pa, sal ek aan jou die guns bewys wat ek beloof het. Nou wat gebeur in hierdie verhaal, mag jou vraag wees vanoggend, en waarom sou daar vanoggend vir julle, Willie en Ronel, sissies, oom Dirk, Tannie Marina, familie, vriende, waarom sou daar juis in hierdie verhaal vir julle vanoggend troos wees? Eerstens dink ek, broers en susters, almal van ons wat hier sit, moet dit duidelik kan raak sien dat die Bybelskrywers, die verteller van hierdie verhaal, nie Mefiboset se beperkings enigsins wou verdoesel nie. Ons as lesers van hierdie verhaal moet weet dat sy inperkings werklik was, en hulle praat nie sag of simbolies of geestelik daaroor nie, maar hulle benoem dit, en hulle sê dit. Hy was lam in albei voete. Die 83 vertaling sê hy was 'n krepelkind. Die wonderlike ding is egter wat ons ook in hierdie teks moet raak sien, broers en susters, is dat nêrens in hierdie teks, nêrens in hierdie verhaal kry ons enigsins die idee dat Mefiboset deur hierdie beperkings van hom gedefinieer word nie. Nie een keer nie. Nêrens. In Dawid se oë is hierdie seun meer as dit. Meer as sy omstandighede, want dit is Jonatan se seun, sy boesemvriend se vlees en bloed, en dis iemand wat betekenis het, iemand wat behoort, iemand wat 'n plek het. En dis op hierdie punt dat die diep geestelike en vertroostende boodskap van hierdie verhaal, dink ek vir julle as familie en vriende van Dirko na vore tree. Die kern van hierdie verhaal, dink ek, broers en susters, lê in die een enkele Hebreëse woord wat in hierdie teks voorkom. En dit is die woord gesed. Die Hebreëse woord gesed. En dit kan vertaal word met troue liefde, of verbondsliefde, of verbondstrou. Troue verbondsliefde, as jy wil. Die Bybelskrywers, die verteller met 'n hoofletter van hierdie verhaal, met ander woorde God self, fokus nie op hierdie seun Mefiboset se omstandighede nie, glad nie, maar op wie hy in Dawid se oë is,
en die genade wat Dawid uiteindelik aan hom bewys. Die guns wat hy in Dawid se huis kon geniet het. En as ons dit raak sien vanoggend, broers en susters, dan sien ons iets raak ook van wie God is. Want die God wat ons aanbid, God drie-enig, is 'n God van trou. God is getrou. Hy is 'n God wat onthou en nie vergeet nie. Hy is 'n God wat roep en opsoek. Hy is 'n God wat uitnooi en laat aansit. Van nou af sal jy altyd aan my tafel eet, sê Dawid. Hoor ons iets van Jesus se taal in hierdie woorde van Dawid? Ek onthou 'n gelykenis wat Jesus vertel het van 'n feesmaal waarheen rykes en belangrikes genooi is. Maar uiteindelik het dit 'n tafel geword waarby siekes en armes en lammes aangesit het. In hierdie verhaal, Willie, Ronel, geliefdes, dink ek moet ons verstaan, gaan dit nie oor die genesing van ons liggaamlike beperkings nie, maar oor die erkenning van ons elkeen, Dirkus in kluis en in besonder vanoggend, se waardigheid by en voor God. Want Mefiboset in hierdie teks wat ons gelees het, word nou 'n kind aan die koning se tafel. En dus word hy soos die res van ons wat vanoggend hier sit, word hy 'n ontvanger van genade. 'n begenadigde. Iemand wat leef onder die goedheid en in die guns van God. Deur ons Here Jesus Christus. So wat moet ons hoor? God vra altyd, soos Dawid, vra hy, is daar miskien nog iemand? Die uitnodiging is nog altyd daar. Want God onthou, hy vergeet nie. Hy is getrou aan sy verbond. Hy vergeet nie die beloftes wat hy maak nie. Hier staan ons doopvond. Hy vergeet nie sy beloftes nie. En daarom nooi hy uit om te kom aansit. Nie omdat Mefiboset nie kon loop nie, maar omdat hy behoort het. En deur Dawid se goedheid uiteindelik deel kon kry aan die gesed, die verbondstrou van Jahwe, die God van Abraham, Isak en Jakob, die verbondsgod, die groot ek is, wat nog altyd oor sy volk en sy kinders waak. Aan God se tafel moet ons verstaan, broers en susters, is daar nie plek vir prestasie of hoogmoed of eie waan nie. Jesus het daardie les op 'n aand baie duidelik vir sy disippels geleer, toe hulle aan tafel begin stry het oor wie die belangrikste in sy koninkryk sal wees. Here, wie sal aan die regter en wie sal aan die linkerkant sit? En hy op daardie stadium 'n kindjie nader trek
en na hom wys en sê, as julle nie soos een van hulle word nie, sal julle nie in die koninkryk van die hemele ingaan nie. En daarom laat ons dan ook nie vanoggend, as ons op hierdie besondere geleentheid kom om 'n laaste groet te doen, vergeet van Jesus, hoe Jesus een van sy belangrikste, mooiste en langste preke begin het nie. Kan ek dit vir julle lees vanoggend? Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Dirko is 'n koningskind. Aan tafel by Jesus. 'n begenadigde. Een wat behoort op grond van Jesus se liefde. 'n geseënde. En mag julle daaraan vashou. Al die dae van julle lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dank U vir verhale uit dae lank gelede, van hoe kinders van U opgetree het teenoor medegelowiges, naastes, en dat ons iets daarvan met ons kan saamneem en U hand ook in hierdie verhale kan raak sien. Dat ons iets van U goedheid en U liefde, iets van U verbondsliefde, U troue liefde kan raak sien in hoe mense met mekaar handel. En dankie dat dit ook vanoggend deur U Gees ook kon uitgaan as 'n troostwoord vir die familie, vir Willie en vir Ronel, vir die mense vir wie Dirko lief en dierbaar was, vir die mense wat hom altyd sal onthou, vir die mense in wie se lewe en harte en gedagtes hy diep spore getrap het, vir die mense in wie se lewe daar nou 'n groot leemte is, maar in wie se lewens ons ook weet, U, deur U Gees en deur U woord, ook weer volheid en heling en troos kan bring. Omdat ons aan U Here Jesus vashou. Omdat hulle kinders van U is, omdat U verbondsliefde en U verbondstrou en die kruisdood van ons Here Jesus Christus ook vir hulle is. En die oorwinning en die vergifnis en die genade en die vreugde daarvan ook hulle deel is.
Ons dank U in hierdie oomblik vir die lewe van Dirk Outron. En mag hy onthou word. In Jesus naam. Amen. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Ek weet ek's nie alleen nie, hy wat hemel en aarde gemaak het, is by my. Hy laat my nooit val nie, sy hand dra my altyd deur. Hy slaap nie, hy waak oor my elke nag, elke tree is in sy hand vasgevat. Hy is my skild, my toevlug, my krag. Ek roep sy naam, ek voel sy asem in my dag. Ek kyk op want my hulp kom van Yahweh. Hy is my rots, my lig, my beskermer. Van nou af tot in ewigheid, hy hou my vas. Ek vertrou hom, ek staan vas. Die son sal my nie seer maak nie, die maan sal my nie bang maak nie. Van nou af tot in ewigheid, hy's by my. Sy teenwoordigheid is my vrede en my krag. Hy slaap nie, hy waak oor my elke nag, elke tree is in sy hand vasgevat. Hy is my skild, my toevlug, my krag. Ek roep sy naam, ek voel sy asem in my dag. Ek kyk op want my hulp kom van Yahweh. Hy is my rots, my lig, my beskermer. Van nou af tot in ewigheid, hy hou my vas. Ek vertrou hom, ek staan vas. Geen kwaad sal my aanraak, geen storm sal my breek. Hy dra my, hy's altyd daar. Elke tree, elke asem, elke dag, elke nag. Ek loof hom, ek sing sy naam. Ek kyk op want my hulp kom van Yahweh. Hy is my rots, my lig, my beskermer. Van nou af tot in ewigheid, hy hou my vas. Ek vertrou hom, ek staan vas. Ek kyk op, ek staan vas. Ek staan vas. Ek staan vas. Ek staan vas. Frans, gaan jy vir ons die bedankings doen? Dis reg. Nou kyk wat die een is. Nee. Baie dankie almal. Ek dra vir julle die bedankings voor soos deur die familie ontvang. Liewe familie, vriende en gemeenskap,
Ons wil graag uit die diepte van ons harte dankie sê aan elkeen wat ons as ouers en gesin bygestaan het tydens die afsterwe van ons geliefde seun Dirk Beer. Eerstens dank ons die almagtige God, ons hemelse Vader, vir sy genade, krag en oneindige vertroosting wat hy ons geskenk het. Sonder hom sou Dirk se lewensreis onmoontlik gewees het. Ons opregte dank aan alle mediese personeel wat van geboorte deel was om die beste lewe vir Dirk te kon help gee. In besonder onlangse ICU susters Teresa en Carla vir julle kennis, hulp en ondersteuning in die hospitaal. Dr. Boysen, dankie vir jou deursetting om die beste te doen vir Dirk tot aan die einde. En Dr. Elmi Vel vir jou kennis, liefde en sagte professionele leiding, sodat ons Boetie Beer geen lyding, pyn ervaar het nie. Vanaf Willie spreek hy opregte dank vir sy sissies Dorette en gesin en Daleen in Pretoria vir julle ongelooflike emosionele ondersteuning en reëlings vir Ronel en Dirk tydens al die operasies wanneer hy nie daar kon wees nie. Aan Ronel en Frans vir die onmiddellike antwoorde, ja, dis gedoen, en aan Dine Marnel en die kinders wat gevlieg het vanaf Australië. Aan die oupas Dirk en oom Roelof en ouma Marina, dankie vir die onvoorwaardelike liefde wat julle vir Dirk hier op aarde gehad het. Ons vind ook troos daarin om te weet dat ouma Let hom sekerlik met oop arms ontvang het in sy nuwe tuiste in die hemel. Ons bedank ons kosbare familielede, tannies, ooms, niggies en neefies. Julle was Dirk se alles en soos ekstra maas, paas, boeties en sissies. Julle onvoorwaardelike liefde en aanvaarding van Dirk het sy wêreld normaal gemaak. Julle liefde, emosionele ondersteuning en hulp met alles het Dirk se lewensreis ook soveel makliker gemaak. Dankie ook vir al die begrafnisreëlings, hulp en terapeutiese huisrenovasies. Dirk kon nie vir beter sissies gevra het nie. Laraine en Marinay, dankie vir julle sagte, opregte, smorende liefde vir julle boetie. Die enigste fight wat julle ooit gehad het, was oor wie volgende beurt op die TV kry. Kosbare herinnering wat ons altyd sal koester. En glo my, die sissies het nie gewen nie. Dirk was ook bevoorreg om 'n paar tweede maas te hê. Carla en gesin, dankie dat jy een van hulle was. Dirk se liefde vir jou en gesin was so spesiaal. Marcel, sy spraakterapeut, Vicky, sy tutor, Bethlehem Akademie Skool en Dirk se swemafrigters, dankie vir die liefde, die aanvaarding en die teerheid waarmee julle Dirk behandel het. Sy vordering was uitmuntend en verstommend en julle het ons getrou bygestaan op sy lewensreis. Dankie aan al ons vriende en vriendinne wat kos gemaak het, aangedra het in hierdie tyd en 'n besondere dank aan almal wat bygedra het tot vandag se ete en reëlings. Julle sorg en omgee het ons diep geraak. Dankie aan Dominee Org vir die vertroostende en hoopvolle boodskap en Maryke vir julle noukeurige reëlings. Ons wil ook dankie sê aan ons gelooflike ondersteunende gemeenskap, vriende en familie vir elke bydrae tot Dirk se fonds. Julle het ons gehelp om hom die beste moontlike sorg en geleentheid te kon gee. Die duisende boodskappe en medelee, gebede en woorde en vertroosting wat ons ontvang het, is geloofwaardig. Elkeen het 'n lig in ons donker dae gebring. Dankie daarvoor. Laastens sê ons dankie aan ons Dirk Beer. Vir 9 jaar het jy ons gesin op 'n besondere lewensreis geneem. Meer daarvan kan julle lees op sy boekmerkie. As julle nie een gekry het nie, kry maar gerus vir julle een. Dit is werklik baie kosbaar. Ons koester elke les wat jy ons geleer het en ons koester jou vir altyd. Tot die dag wanneer ons mekaar weer ontmoet. Met dankbare harte, Willie en Ronel. En dan wil ek sommer net hier bylaas, Willie en Ronel. Julle was die perfekte ouers vir hom. Hy kon nie vir beter gevra het nie. Deur alles waardeur julle is en wat julle vir hom gedoen het, bygestaan het, die laggies, die huil, die vreugde, die opwinding, dit sal ons altyd bybly. Hou vas daaraan. Ons het julle almal baie lief. Julle is kosbare mense. En dan wil ek net sommer so afsluit, ou Dirk, ons het baie daar gaan kuier op die plaas. Nou daar's
3 goed wat moes gebeur. Ons moes eet, en as ons eet moet ons vuur aansteek, en dis wanneer sy lekker tyd was. As daai vuur so aangesteek word, het Dirk dadelik aangekom, het gelos waarmee hy besig is, en hy daar kom staan. 3 goed moes gebeur. Almal moes daar wees. Jy gedink het jy gaan nog 'n middagslaapie vat, of jy's eers vergeet daarvan, jy moes daar wees. Die regte liedjie moes gespeel het, en hy moes die regte volume gewees het. En as ons die liedjie so aansit, dan sal ek begin, ons weet wat is sy liedjie, dan begin ons by 'n liedjie, en dan sal hy so wys, nee. En dan skiep ons na aan en dan sal hy sê nee. En as ons by daai regte liedjie begin, Bernice Dwet se, die Here het my mooi gemaak, dan trek hy daar weg en dan dans hy. En moenie dink jy gaan nie saam dans nie, jy sal dans, of jy nou ritme het of nie. Hy het gesorg dat jy dans. En dit is waar familietyd het hy ons geleer. En ek het gedink, hoe kan ek Dirko opsom? En ek wil daarmee afsluit. Dirko Beer, jy was een groot bondel, geesvervulde liefde en vreugde. Dankie. Dankie Frans. Ek wil net namens die familie net vinnig reëlings tref vir hoe die program verder gaan verloop. Ons is nou so te sê klaar met ons verrigtinge hier in die kerk. Ons gaan nou 2 video's kyk. Lorraine, soos ek verstaan, is dit jy wat dit vir ons saamgesit het. So ons gaan daarna kyk, en dan gaan ons nou vir die familie eerste geleentheid gee om dan die kerkgebou te verlaat. Ons gaan dan hier na ons saal toe, my linkerkant, julle regterkant hier uit. Dan gaan ons daar na die saal toe, en dan gaan ons net daar nog 'n paar verrigtinge afhandel, en dan nooi die familie julle dan uit, om almal daar saam met hulle iets dan ook te geniet. So, kom ons kyk na die video's, daarna sal ek die seën uitspreek, en dan gee ons vir Willie, Ronel en die familie kans om eers dan die kerkgebou dan te verlaat. I heard from the heavens that clouds have been gray. Pull me close, wrap me in your aching arms. I see that you're hurting. Why'd you take so long to tell me you need me? I see that you're bleeding. You don't need to show me again. But if you decide to, I'll ride in this life with you. I won't let go till the end. So cry tonight, but don't you let go of my hand. You can cry every last tear. I won't leave till I understand. Promise me, just hold my hand. Raise your head, look into my wishful eyes. That fear that's inside you will lift, give it time. I can see everything you're blind to now. Your prayers will be answered. Let God whisper how to tell me you need me. I see that you're bleeding. You don't need to show me again. But if you decide to, I'll ride in this life with you. I won't let go till the end. So cry tonight, but don't you let go of my hand.
my hand, hold my hand. I'll be right here. Hold my hand, hold my hand, hold my hand, hold my hand. I'll be right here. Hold my hand. I know you're scared and your pain isn't perfect, but don't you give up on yourself. I heard a story, a girl, she once told me that I would be happy again. Hold my I heard from the heavens. Hy huil soos wat hy lag. Ontvang die seën van die Here. Mag die liefde van God ons Vader en die genade van ons Here Jesus Christus en die nabyheid en die troos van sy Heilige Gees by elkeen van ons wees en bly. Amen. I trust God, my Savior. When the storms are drawing near, still I know your voice I hear. Every battle, every fight, you are with me day and night. I trust God, my Savior, one faithful Father, Spirit, Son, hope unshaken, love so true. All my life I'll trust in you. When the road is hard to see, still your hand is guiding me through the valley.